Daar is nie groter nie as ons almagtige koning nie. En ons het een koning in die lewe en hy is die koning, verstaan jy nou, van alle soorte. Verstaan jy? As ek praat van alle soorte, né, dan praat ek van ons kom almal uit different huise uit. Né? Ons is different groot gemaak, né? Maar kyk wat doen mense met wysheid. Wat is 'n indoda? Wat is dit? Indoda was 'n groot man. En 'n groot man, verstaan, as mos iemand wat mos leiding gee en 'n leier is, verstaan, in jou tradisie of in jou gemeenskap of waar ook al. Julian Julius sê vir die publiek op YouTube, verstaan nou, van die agge verkoop die nommer vir vouchers. Daar ook crazy om te sê, daar's agge van die Hermanus soos Bergie. Verstaan jy? Hy praat waaroor? Hy maak omwoegose op wat nie is reg is nie, wat heel verkeerd hom is. En julle as youngsters, julle sit te luister die goed en record het in jou brein in en môre wil jy dit gebruik op die straat as jy dronk is. Jammer. Dis nie dit nie. Julle is by mekaar om vir julleself 'n lat vir jou gat te stel. Ek is 'n indoda, ek is 'n groot man, ek is 'n Zulu. Dis julle is teenwoordig. Julle hoor vir my mooi. Nie gemaak en gelaat staan nie, né? Enige ene wat die video sien op YouTube, verstaan jy, kan my kom challenge. Verstaan jy nou? Ek daag julle uit. Maar julle van kak aan, omdat julle is van kak gemaak. Verstaan jy nou? Ek het gepandiet saam met 'n Gulubeer. Verstaan jy? Ou generaal. Verstaan jy nou? Daai man het drie keer geslat op een weekend, op een week naweek. Hy slat tot agter in die berg. Die wet sê in die berg en ons slaan nie daar nie. Van die klip het jou klaar toegerol as jy so one time op stairs, as jy daar trap. Sien jy? Maar wat doen julle? Uit wie se hande uit kom julle? Wie het vir julle gemaak? As ouens om sulke goed op YouTube te sit, spesifiek Julian Julius, man. Grootste 26 Naaier. Verstaan jy nou? Dat ek sorry vir die woord.